Goeiedag en baie welkom by vandag se video wat handel oor die staat van netto waarde. Nou die staat wat jy opstel vir 'n persoonlike netto waarde, het jy verskillende stappe wat jy doen. Heel eerste wat jy doen is, jy maak al jou brondokumente, alles wat jy besit, al jou registrasiedokumente, jou titelaktes, jou enige rekords wat 'n bewys is van wat jy besit, maak jy bymekaar. En dan maak jy alle rekeningsstate, alles wat jy vir ander mense skuld, maak jy ook bymekaar. Dan gaan maak jy 2 lysies. Weer eens, onthou rekenkunde het baie handel oor lysies wat jy maak. So heel eerste wat jy gaan maak 'n lys vir al jou bates. Nou die bates wat jy daar kan hê is byvoorbeeld toerusting, meubels, voertuie, geboue, enigiets wat jy besit. Onthou ek het gepraat van 2 soorte bates. Ons het 'n bedryfsbate en 'n nie bedryfsbate. Nou 'n bedryfsbate is gewoonlik iets wat onaantastbaar is. Ontasbaar is, jy kan nie aanvat regtig nie, 'n bedryfsbate. En dit is gewoonlik iets soos 'n belegging of geld in die bank, selfs banksaldos, jy kan praat oor spaargelde, polisse, enigiets wat jy daaroor handel. En natuurlik lenings wat jy aan ander mense aangegaan het, mense het by jou geld geleen. Daar is 'n ooreenkoms aangegaan tussen jou en die persoon vir wie jy die geld geleen het. Onthou, dis ook 'n bate want daai persoon skuld die geld vir jou. En dit noem ons natuurlik 'n debiteur, nee, so hy skuld vir ons geld. So jy maak al daai bewyse bymekaar om jou lysie van jou bates te maak. So wanneer ons kom by alle nie bedryfsbates, is gewoonlik goedjies wat tasbaar is, waar 'n mens kan vat, en dit is soos 'n voertuig of geboue, enigiets waaraan jy kan vat wat waarde het, soos 'n voertuig, juweliersware, kunswerke, elektronika, boot, vliegtuig, jetski, 'n kanoe, enigiets wat julle ouers vierwiel motorfiets, enigiets wat julle besit, se bewyse kry dan ook bymekaar. Jy maak 'n lysie van dit alles wat jy besit op daai stadium. Goed, en dan jy tel dit op en jy kry 'n totaal daarvan. So net soos wat ons nou die bates 'n lysie van gekry het, en sy totaal maak ons natuurlik 'n lysie van ons laste ook. En onthou, ons het geleer van laste, daar's 2 soorte laste wat ons kry, en hulle is natuurlik bedryfslaste en langtermynlaste. Nou bedryfslaste is laste wat binne 12 maande betaal moet word. So onthou net, ons het gepraat van dit gaan oor die termyn, die laste by watter een hy gaan inval, gaan oor die termyn, hoe lank hy tyd het daarvoor, en 'n bedryfslas is natuurlik die las wat binne 12 maande, en as jy nou vinnig gaan dink, watter is dit natuurlik? 'n Bedryfslas is voorbeelde daarvan, is soos klere rekeninge, goedjies wat vinnig binne 6 maande moet betaal word. 'n nie bedryfslas, met ander woorde 'n langtermynlas, hulle word natuurlik geklassifiseer op langer as 12 maande, en dis gewoonlik groot skuld wat 'n mens aangegaan is, soos 'n voertuig, of self daai boot wat jy gekoop het, of die vliegtuig, of met ander woorde jou huis, of 'n plaas wat jy gekoop het. Dit noem ons langtermynlaste. Nou as ons praat van 'n las, dan weet ons dadelik dit gaan oor skuld, iets wat ons moet betaal. So met ander woorde, dan maak ons 'n lysie van al daai bedrae, met ander woorde, wat nie dit wat ons betaal nie, dit is wat die totale waarde van daai skuld is. Dit maak jy 'n lysie van. Jy tel die lysie bymekaar, en jy vat daai 2 se saldos en jy trek hulle bymekaar af om te bepaal, het jy 'n surplus of 'n tekort. 'n Surplus beteken natuurlik jy het baie meer, jou bates is baie meer as wat jou laste is, dan jy 'n surplus, en ons raak baie opgewonde as ons 'n surplus het. As ons 'n tekort het, dan is dit 'n ander woord eintlik vir 'n verlies. Met ander woorde, ons het te veel skuld vir die hoeveelheid bates wat ons het. Met ander woorde, die laste is dan hoër as wat die bates is. So dan maak ons 'n tekort. Goed, en daai staatjie stel jy op om dit bepaal dan natuurlik wat is jou netto waarde. Nou kan jy dink, waaroor doen 'n mens regtig dit? Nou dit is 'n baie goeie vraag dan, want gewoonlik as 'n mens dit doen, is heel eers om te kyk wat is jy werd, en dis 'n goeie ding om te doen, om te kyk vorder ek. Ek het in 2015 was my netto waarde sê net maar R100,000. Nou kom ek in 2020 en nou is my netto waarde R500,000. Wow, met ander woorde, ek het vorentoe beweeg, ek het nie agtertoe gegaan nie. Ek het my skuld het nie meer geraak en my las het nie meer geraak en my bates minder nie. So met ander woorde, jou netto waarde is maar net 'n basiese bepaling om vir jouself te vergewis van waar jy nou staan met jou finansiële groei.
Maar Forbes, ek weet nie of julle al gehoor het van die tydskrif Forbes nie. Jy kan dit gaan Google 'n bietjie, gaan Google the most of die top 10 richest people in the world. Gaan Google dit 'n bietjie as jy kansie kry. En hoe hulle daai bedrag bepaal wat hulle sê net maar Mark Zuckerberg van Facebook gesê net maar nommer 5 of nommer 7. Ek dink amper die ou van Amazon is nou seker nommer 1. Bill Gates en Warren Buffett, al daai mense, hulle is gewoonlik op daai lysie. En ek hou daarvan om so nou dan net die top 10 te gaan kyk. En dit wys vir jou hoe groei hierdie mense se inkomste, se waardes elke jaar. En wat hulle doen om daai mense te in die rangorde te kan sit, gebruik hulle bates en hulle trek hulle laste af om daai bedrag te gaan kyk. So, dit is maar op grond van hulle netto waarde. Goed, ek hoop julle het vandag se video geniet. Gaan speel so 'n bietjie op die internet rond en gaan kyk 'n bietjie wie is die rykste persoon in die wêreld. As ons weer vir mekaar sien, dan kan julle gerus vir my kom sê wie is die top 3. En dan kyk ons op daai een van daai persone wat julle vir my sê of hulle miskien teen Juffrou Sumier is. As ons mekaar weer sien. Geniet dit. Lekker dag verder.